Goeiemôre gemeente, welkom en elkeen van julle hierso, kan julle my sien? Wat net of julle my nie sien. So dit 0:30, dan is dit beerdkrag. Ek gaan met julle moet praat, ons moet nog nagmaal hou, ons moet nog saam kuier, alles in 0:30. Ja, ons gaan maar nie donker verder kuier, vermoed ek. Maar elkeen van julle baie welkom in die erediens. Hier is besoekers, hier is vreemde gesigte, hier is bekende gesigte wat vreemd lyk. So baie welkom aan elkeen van julle. Ek gaan begin eers vir julle net te herinner aan die mededelings. Julle sal sien die kom ons begin sommer met die deuroffer vanoggend. Dit gaan van die Jan Kriel Instituut. Julle kan bietjie gaan oplees by internet wat hulle doen. Eintlik net merkwaardige werk wat hulle met kinders doen. As 'n mens dink, deesdae in die onderwys met die beskik geduld, ek dink jy is verseker geroepe as jy by Jan Kriel werk met kinders. Jy moet regtig 'n spesiale roeping en hart hê om met die kinders daar te werk. So vanoggend se dankoffer by die Here gaan aan hulle en die ander van Wyk wat nou so die bestuurder daarso is het my gebel donderdag of woensdag terwyl ek hier langs sy fatiekbaan gestaan het en toe gevra, ek het julle by voorbaat sommer net baie dankie sê vir julle bydrae ook, vir die ondersteuning in die verlede en sommer vanoggend waar julle ook julle hart en hande gaan oopmaak daarvoor. So aan elke van julle ook sommer net die dankie daarvoor. Dan herinner ek die jeug kom vanaand 6:00 by mekaar en die belydenisgroep is daar van die jong mense hier soos wat in die belydenisgroep wil inskakel. Ons kom 5:00 by mekaar by die in die jeuglokale in Langsang. Laaste ding, julle sal sien op die tweede bladsy, werkende jong mense en studente. Dis twee kategorieë. Dis twee spesies wat ons kry. Ek weet nie hoe se navolging, nie anders dan mense, is eerste student en dan werkende jong mense. Of ek kan gelykheid so wees. In elk geval, daai groep mense, ons wil vra dat julle so 'n paar e-pos uitgestuur, ons nie almal se adres nie. Dat is na afloop van die erediens in die jeuglokaal by mekaar gaan kom. En net bietjie gesels oor die moontlikheid om te vat voordat jy saam met klein groepies kyk wat is die moontlikheid om dit te kan begin. Goed, daar's ek klaar daarmee. Dan die volgende ding wat gebeur is, julle net my vrou het gesê vanoggend so praat dat jy nie agterkom ek is hastig nie. So julle moet my sê as klink ek raak hastig, moet jy net sê stadiger. Goed. Ek gaan begin met die woorde van Lukas 6. Geseënd is julle wat arm is, want aan julle behoort die koninkryk van God. Geseënd is julle wat nou honger het, want julle sal versadig word. Geseënd is julle wat huil, want julle sal lag. En geseënd is julle wanneer die mense julle haat en julle verstoot en uitskel en julle naam vermy soos iets wat sleg is, alles ter wille van die seun van die mens. Geseënd is van die Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en Moeder, en van ons Here, Jesus Christus. Deur die kragtige werking van die Heilige Gees, wat ons bly in die wonder. Amen. Ons het elkeen vanoggend 'n Christuskers aan tafel, en ek wil vra dat julle die Christuskers sal aansteek wat aan julle tafel is. Julle moet rondsoek vir vuurtjies as julle nie vuurtjies het nie, maar ek wil vra dat julle nou so aan tafel die Christuskers sal aansteek. Hierso is ek sien nou maar wat angstig is julle nie. Steek enige iemand aan tafel steek die Christuskers aan. Janko, hier voor is nog 'n aansteker. Steek so daai groot Christuskers aan asseblief. Dit gaan ons hopelik net ook help om die donker weg te jaag.
Die laaste sal eerste wees. Terwyl die Christuskerse brand op tafel word ons herinner dat die opgestane lewende Here Jesus Christus hier teenwoordig is en dat die lig na die wêreld gekom het om die duisternis uit te dryf en dat die duisternis nooit die laaste sê. Ek wil vra dat julle so rondom julle sal kyk wanneer dit al begin gesels met mekaar, maar daar is dalk 'n onbekende gesig aan tafel. Ek het 'n ander oefening gehad vanoggend na my tyd ging uithardloop. So sê net vinnig vir mekaar, hallo, as jy mekaar nie ken nie, gooi julle name weg. Geen naam weg vir hom. Julle gaan hierdie gesprek na die erediens verder voer, mekaar beter leer ken. Terwyl ons by sit, sing ons lied 169, die eerste 3 verse. Teksgedeelte kom uit Jeremia 32. Dit is 'n gedeelte wat oor ietsie van die lewe van die profeet Jeremia vertel. Nou iemand skryf 'n biografie oor Jeremia en verwys na hom as die wenende profeet. Die profeet wat baie gehuil het. Nou as jy so naam kry, dan klink dit nogal asof jy 'n kraaibaby kon gewees het in jou lewe. En as 'n mens nogal dink dat die klaagliedere ook aan hom wat sal mense sê gewy word of dat dit sy nalatenskap is, dan wil dit vir jou nogal sê, maar hy was dalk so 'n sensitiewe en 'n sagte siel gewees. Maar Jeremia het nooit getrou nie. Ons lees dit in Jeremia hoofstuk 16. Sommige meen dat dit eintlik ook 'n manier was waarop hy in sy eie lewe beskerm is
van nog groter hartseer en trauma wat hom gespaar is, wat hy nie 'n vrou en kinders sou gehad het, wat ook dalk deur pyn en lyding en nood en selfs die dood van hom af weggeneem moes word het. Tog erf die kerk ons 'n merkwaardige nalatenskap van hierdie profeet, hierdie wenende profeet. Hy skryf geskiedenis op en sy lewe, sy persoonlike lewe word gekenmerk van dade wat getuig van geloof en vertroue in die Here. Die naam Jeremia sal jy kry in die godsdiens van die Jode. Jy sal dit ook kry in die geloofstradisie van Islam. Nou hoofstuk 32 van Jeremia som eintlik hierdie profeet se hele lewe en sy ingesteldheid tot die wêreld en tot God op 'n baie, baie sinvolle manier op. Die roeping in die lewe van Jeremia syfer amper deur hierdie eerste 25 verse van Jeremia 32. Kom ons luister na Jeremia 32 vers 1 tot 25. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het in die 10de regeringsjaar van koning Sedekia van Juda. Dit was die 18de regeringsjaar van koning Nebukadneser van Babel, wie se leer juist toe vir Israel beleer het. Die profeet Jeremia was in daardie tyd in gesprek ingeperk in die binneplaas van die paleiswag van Juda. Koning Sedekia van Juda het vir Jeremia daar ingeperk en gevra: "Waarom sê jy die dinge as profeet? Jy sê, so sê die Here, ek gee hierdie stad in die mag van die koning van Babel. Hy sal dit verower. Koning Sedekia van Juda sal nie vrykom uit die mag van die Galdeërs nie. Hy sal beslis uitgelewer word aan die koning van Babel en persoonlik met hom praat en hom met sy eie oë sien. Die koning van Babel sal vir Sedekia na Babel toe vat. Hy sal daar bly, sê die Here. Dit is my straf vir hom. As julle teen die Babiloniërs 'n oorlog maak, sal julle die nederlaag ly." Jeremia sê vir Sedekia: "Die woord van die Here het tot my gekom. Jou oom Salom," hier kom 'n klomp name, hoe mense dit uitspreek weet ek hier, maar gelukkig weet julle ook hier, want dit is al duisende jare terug. Niemand weet hoe spreek ons dit uit, so jy kan dit uitspreek soos jy wil. Jou oom Salom, maar ons gee nie vandag met ons kinders sulke name nie. Jou oom Salom se seun Ganamel sal na jou toe kom en sê: "Koop my stuk grond wat in Anatot is vir jou, want volgens die lossingsreg moet jy dit koop." Soos die Here gesê het my neef Ganamel na my toe gekom in die binneplaas van die paleiswag en vir my gesê: "Koop tog my stuk grond wat in Anatot is in die gebied van Benjamin. Dis jou reg om dit te besit. Jy het die lossingsreg. Koop dit vir jou." Ek het toe geweet, dit is die woord van die Here. En ek het die stuk grond wat in Anatot is by my neef Ganamel gekoop. Ek het vir hom 200 gram silwer afgeweeg. Nadat ek die kontrak geskryf en die seël daarop gesit het en dit deur getuies laat teken het, het ek die silwer vir hom afgeweeg op 'n skaal. Toe het ek die koopkontrak met die voorwaardes en die bepalings daarop, die kontrak met die seël en die afskrif sonder die seël gevat en dit in die teenwoordigheid van my neef Ganamel en van die getuies wat dit geteken het en van die Judeërs wat in die binneplaas van die paleiswag gesit het, vir Baruk, as hy ou wat geskryf het, seun van Neria, seun van Mageseja, gesê, dit vir hom gegee. In julle teenwoordigheid het ek vir Baruk beveel: "So sê die Here die Almagtige, die God van Israel, vat hierdie dokumente, die koopkontrak met die seël en die afskrif sonder die seël en sit dit in 'n kleipot sodat dit lank kan hou. Want so sê die Here die Almagtige, die God van Israel, daar sal weer huise en grond en wingerde in hierdie land gekoop word." Nadat ek die koopkontrak vir Baruk seun van Neria gegee het ek tot die Here gebid: "Ag, Here my God, U het die hemel en die aarde gemaak deur U groot mag. Niks is vir U onmoontlik nie. U bewys U troue liefde aan duisende geslagte, maar U straf kinders vir die sondes van hulle ouers. Groot en magtige God, U naam is Here die Almagtige. U besluit is magtig, U dade groot. U sien alles wat die mense doen. U gee aan elkeen wat hom toekom. U beloon elkeen volgens sy dade. Die tekens en wonders wat U in Egipte gedoen het, doen U nou nog in Israel en onder die mense. So maak U vir U 'n naam tot vandag toe. U
het die volk Israel uit Egipte laat wegtrek met tekens en wonders, met magtige dade en met wonderlike groot dade, waarvoor die mense vreesbevange was. U het hierdie land vir die volk gegee, die land wat u met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het om aan hulle te gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. Die volk het gekom en dit in besit geneem, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het nie wet onderhou nie. Hulle het nie gedoen wat u hulle beveel het om te doen nie. Daarom het die allerlei rampe oor hulle laat kom. Daar is beleringswalle teen die stad opgegooi om dit te verower, en die stad is deur die swaard en hongersnood en pes oorgegee in die mag van die Galdeërs wat daarteen veg. Wat u gesê het, gebeur nou. U sien dit self. En tog sê u, Here my God, vir my, gaan koop vir jou 'n stuk grond met silwer en sorg dat jy getuies het. En dit, nou dat die stad in die mag van die Galdeërs gegee is. Dit is die woord van die Here. Vir 7 weke gaan ons stil staan met die tema entrepreneurs van hoop. Nou, jy word uitgenooi om vir 'n week lank 'n spesifieke teksgedeelte te lees, wat jy in jou reisjoernaal of jy die boekie gekry het. En vir 'n week lank, elke dag lees jy presies dieselfde gedeelte, en dan op die Sondag, dan gesels ek met julle en dink ons na weer oor hierdie gedeelte. So, hierdie week 1 se tema sal julle dan sien ook met die bytjie is, sien geleenthede. So, entrepreneurs van hoop sien geleenthede. So, die teks wat julle vir die week moes gelees het is Jesaja 32 vers 1 tot 25. So, van môre af blaai julle om na week 2 en dan staan daar so, leef vanuit die bron. So, entrepreneurs van hoop, leef vanuit die bron, en die teks daarvoor gaan wees Jesaja 47. Die gedagte is dat jy deur die week wandel met presies dieselfde teks elke dag, en vir jouself afvra, Here, wat wil u vir my sê deur hierdie gedeelte? En dan kom ons op 'n Sondag by mekaar, en dan vra ons vir onsself, Here, wat gaan u vanoggend vir my sê, wat dalk bevestig wat ek die afgelope week gehoor het, of wat my dalk vanoggend gaan kom verras, iets wat ek nie gaan hoor. In die historiese agtergrond waarin hierdie gedeelte afspeel, is dit duidelik dat Jeremia is in die kekel. Dis by vooraand van die Babyloniese ballingskap. Koning Sedekia kruip weg agter die mure van Jerusalem, en hy dink hy is veilig daar. Die boot is egter letterlik aan die sink, en hy dink hulle gaan veilig aan wal kom. Die vraag is net, waarom is Jeremia onder huisarrest geplaas? Jeremia waarsku die koning Sedekia dat daar iets gaan gebeur, en dit is slegte nuus wat hy vir hom gee. Maar die koning leen sy ore uit aan die valse profete wat eintlik vir hom heuning om die mond wil smeer en sê, nee man, alles gaan goed afloop. Doen wat jy moet doen. Jy moet beklei teen die Babyloniërs. Dit moes vir Jeremia soos 'n veldbrand gevoel het wat hy sien aangerol kom, en die rook kan hy sien en hy ruik dit, en niemand anders steur hulle daaraan. Die mees traumatiese gebeurtenis in die geskiedenis van Juda is op die punt om te gebeur. En die koning en sy raadgewers se koppe is in die sand. En dan gebeur daar hierdie vreemde kooptransaksie. Jeremia koop 'n stuk grond in 'n land wat reeds in die besit is van 'n ander land. En dit klink na geld weggooi in die water. Om grond te koop waarvan die inwoners, en jyself waarskynlik ook, weggevoer gaan word in ballingskap. So 'n transaksie maak ons net glad nie sin nie. En boonop so ek vir Jeremia gevra, luister Jeremia, wie dink jy gaan hierdie stuk grond eendag by jou erf? Jy het nie eens 'n vrou of kinders nie. Inteendeel, die kans is goed, jy gaan nie eers 'n dag in jou lewe kans kry om op daai stuk grond te bly nie, want die Babyloniërs se soldate is op die punt om hierdie paleis waarin jy nou eintlik gevange gehou word, hulle gaan die deure nou afskop. Tog doen Jeremia die oënskynlike dwaasheid. Waarom? Wat beteken dit? Wat wil die Here vir ons hiermee leer? Wat wil hy moet ons sien? Wat is die geleentheid wat 'n entrepreneur van hoop in hierdie gedeelte moet raak sien? En in die eerste leidraad vind ons reeds in vers 15. Want so sê die Here die Almagtige, die God van Israel, daar sal weer huise en grond en wingerd in hierdie land gekoop word.
Die hoop wat ons raak sien, is in die 3 woorde. Daar sal weer. Dalk nie nou nie, dalk nie môre nie, dalk nie oormôre nie, dalk nie eers oor 'n jaar nie, maar daar sal weer. Dalk kan jy net nie glo nie, of dalk maak dit nie sin. In die eie lewe is jy dalk op die plek waar die woorde daar sal weer net vir jou te goed klink om waar te wees. Dalk is jy op 'n plek soos Jeremia. Dalk is jy onseker oor die toekoms. Dalk is jy hartseer, dalk is jy bang. Entrepreneurs van hoop sien geleenthede raak. Hulle sien in die koopkontrak van 'n stuk grond wat binnekort in die besit van hulle vyand gaan val, die belofte en die trou van God raak. Hulle sien daarin die geleentheid om te kan getuig. Entrepreneurs van hoop sien die toekoms raak, omdat hulle baie naby aan die stem van die Here leef. Hierdie verhaal wys so mooi die verskil tussen God se wil en 'n mens se eie ego en sy eie wil. Want koning Sedekia se eie ego en sy eie wil is groter as die wil om na die boodskapper van die Here te luister. Hy besluit om eerder die politieke speletjies te speel en op mense en homself te vertrou. Wat het ons nog by Jeremia se entrepreneur van hoop wat geleenthede raak sien? Nou, uit sy gebed, dis beautiful, gaan lees dit weer, vers 16 tot 23, lees ons hoe dat entrepreneurs van hoop geleenthede raak sien, selfs in krisistye. Dis amper asof Jeremia vir God wil kom herinner wie die Here eintlik is. Hy verwys na die geskiedenis van die volk en hoe God daarin teenwoordig was. Hy sê, Here, U was die skepper God, U het alles gemaak, U het alles uit niks uitgemaak, U is almagtig. Die Here is die kryger God, wat die volk verlos het uit Egipte, die een wat red, maar bovenal herinner hy die Here daaraan. Here, God, U is die verbondsgod, U is die God van Abraham, Isak en Jakob. Die God wat die land van melk en honing aan ons voorouers beloof en dit vir ons gegee het. Wanneer Jeremia van God herinner aan wie die Here God was deur al die eeue van Israel en Juda se geskiedenis, is dit eintlik niks anders as 'n geloofsbelijdenis. Jeremia se geloof het oorgegaan in dade van geloof. Hy het nie net getuig nie, sy woorde het dade geword. 'n Laaste gedagte. Die laaste vers het my laat wonder oor die dwaasheid van die transaksie van Jeremia. Daar staan, en tog sê U, Here my God, vir my, gaan koop vir 'n stuk grond met silwer en sorg dat jy getuies het, en dit nou die stad en die mag van die Galdeërs gegee is. Kan jy indink watter stuk getuienis daarin sou wees? Toe hulle jare na die tyd teruggekom het uit ballingskap, die Kores hulle weer teruggestuur het na Israel en Juda, en hulle het op die kleipot afgekom, dit oopgemaak, en hier 'n koopkontrak gekry van iemand wat gesê het, ek koop 'n stuk grond, want ek weet eendag gaan ons weer hier bou en werk en leef. Die profeet het die waarheid gepraat. Die Here God het die waarheid gepraat. 'n tyd van trauma en krisis word uiteindelik 'n geleentheid van groei in geloof. Die Here het nie vergeet van Jeremia en die volk Israel. Ten spyte van die omstandighede en dit wat ons doen, kan ons glo. Meer nog, wanneer ons terugkyk op ons eie lewe en God se trou raak sien, en sy nabyheid sien, dan help dit ons om te groei in ons eie geloof, in ons eie lewe. Dit help ons ook om nuwe oë te kyk, met nuwe oë te kyk na die toekoms, om God se trou ook daarin raak te sien. Ek hoop daar is nog 4 minute oor. Ek wil hê jy moet na 'n videoklip nou kyk. Ons gaan daarna kyk voordat ons die dankoffer gaan opneem. Kyk na die gesig, uitdrukking, sien hierin iets van 'n entrepreneur van hoop raak en word uitgenooi, word beweeg om self ook mense te word wat God se hoop kan raak sien. Ons kyk vir dit. So, all to the floor. For food. Okay, where do you stay? Greenfield. Greenfield. Or what type of green people? Okay. Is it for you or for women? How many? Two. You and who? My friend. Your friend. Or husband, your friend? I was staying today the whole
Oh, it's your husband. Don't be shy. Don't be shy. Oh, when do you buy your food? Go and take your stuff, then I'll come and pay for you. Yeah, just go and take it. Go and take your stuff. I'm coming. All right, there you are. I see you. I thought you was home. What did you take? Okay, is that what you want? No, take the stuff that you want. You're looking for sugar. Take this one. Use this one. I only took this onion, tomato, cheese, and mince. Alright, now take the stuff that you want. You like milk? Or why can't you take the big ones? Yeah, take that one. Yeah, put it there. There's peanut butter there. I know you're confused which size to take. Take the big one. Very good. Like cookies? Take cookies. Nice one. Anything else you want, let me know. We take it. You use this one. Yes, put it. Roasted chicken. Very nice. Wow. Very nice. What else are we missing? Chips. Here, this one. Oh, those other chips. Go and get them. They're very nice. You're going to pay now. All right, let's go. Yes. So are you happy? So how are you going to get home? Sorry? How much is the taxi? 14 rand. Okay, where do you stay? Greenfield. Okay, yes. It's for the taxi. Yeah. And it's for extra stuff in the house. Yes. Yes. Alright. Alright, cool. Alright, sharp. Yeah, good, sharp. Alright, cool. Sharp, man. Sharp, man. Van Marie se krikkie. Ek wil hê jy moet nadink oor geleenthede waar jy vir die Here raak sien, waar hy vir jou sy vir jou sorg en goed is. Jy moet ons nou die dankoffer gaan opneem. Die mandjies is op die tafel. Wanneer jy 'n dankoffer gaan gee, sê vir die Here dankie, maar vra hom ook om jou te help om geleenthede raak te sien waar jy ook verskil kan maak in sy koninkryk. Vanoggend het ons die voorreg om die nagmaal te vier. Wanneer ons na die nagmaaltekens kyk, dan is dit meer as net wyn en brood wat jy raak sien. Dit is die Here Jesus Christus se liggaam wat jy sien, waar jy deel kry. Dit herinner ons aan die dood en die opstanding van die Here Jesus Christus. Dit verseker vir ons dat ons volledig deel het in al die beloftes van die Here Jesus Christus. Dat hy vir ons gesterf het, maar dat ons ook saam met hom sal lewe. Dit help ons ook om te hoop
op 'n nuwe toekoms, want die Here Jesus Christus het gesê, ek gaan weer kom, en gaan alles nuut maak, en dat ons vir altyd saam met hom sal wees. Dit is ook 'n maaltyd wat ons vul met vreugde, want ons weet dat ons met blydskap uitsien na 'n dag wanneer alles nuut gaan wees.